is Zari Pretorius. Ek is betrokke by die Kids Ministry in Midstream. En ek het hierdie ongelooflike storie om met julle te deel vandag. En die storie gaan as volg. So in die voorskoolklas was ons besig om te praat oor die konsep van die helm van verlossing. En nadat ons gepraat met die kinders oor die helm van verlossing, kom hierdie een seentjie na my toe. En hy sê toe vir my, hy verstaan hoekom hy lelik is met sy maatjies. En hy verstaan hoekom hy nie na sy ouers luister nie. En ek vra toe vir hom, ja maar vertel my meer. En hy sê toe vir my, want hy het nog nie Jesus toegelaat in sy gedagtes nie. En ek het toe die geleentheid om saam met hom te bid. En dat ons wese hart vir die Here kan gee. En ek dink dit is so kosbaar, want ons weet hoe kinders gee hulle harte so baie vir Jesus, maar daar's net een keer daai turning point waar hulle regtig die keuse maak om voluit vir Jesus te lewe. Dan ook dink ek dit is so belangrik dat kinders na die Kids Ministry toe kom, na die kids afdeling toe kom, want ons wil regtig dit ontsluit, hulle potensiaal ontsnyd en die liefde vir Jesus ontsluit. En dat hulle self 'n verskil kan maak daar waar hulle is, of in hulle skool, of tussen hulle vriende, of selfs in hulle ouerhuise. Want al is hulle so klein, kan hulle reeds 'n verskil maak daar waar hulle is. Dankie.